Dis so 'n groot voorreg om ook in hierdie Pinkstertyd saam te wees en baie welkom. En ons vanoggend val ons lens op die verhaal van Filemon, Paulus wat vir Filemon hierdie brief skryf. Maar ons is ook so deur die Gees meegesleer om te kyk hoe dat liefde ons op 'n manier so intrek dat dit dat werklike effek en grootskaalse effek ook in ons verhoudings het en ook in die gemeenskappe waarin ons beweeg. Ek groet julle met hierdie groet aan almal vir wie God liefhet en wat hy geroep het om aan hom te behoort. Genade en vrede vir julle van God ons Vader en ons Here Jesus Christus. In 1 Johannes 3 vers 16 hoor ons hoe lyk werklike liefde en dit is ons fotum. 1 Johannes 3 vers 16, ons lees daarvan af vers 13: Broers, moenie verbaas wees as die wêreld julle haat nie. Ons weet dat ons klaar uit die dood na die lewe oorgegaan het, want ons het ons broers lief. En wie nie lief het nie, bly in die dood. Hieraan weet ons wat liefde is. Jesus het sy lewe vir ons afgelê en ons behoort ook ons lewens vir ons broers af te lê. Ons teksgedeelte is uit Filemon en ons lees daar vanaf vers 6 en dan net gedeeltes wat ons uit seleksie, ek sal die verse so aankondig. My bede is dat die gemeenskap wat jy deur die geloof met ons het, jou 'n dieper insig sal gee in al die goeie dinge wat ons vir Christus kan doen. Jou liefde het vir my groot vreugde en bemoediging gebring, omdat jy, broer, die harte van die gelowiges verkoop het. Daarom, al het ek in Christus die volste reg om jou op jou plig te wys, doen ek liewer 'n beroep op jou op grond van die liefde. Dit doen ek, Paulus, wat 'n ou man is en nou ook 'n gevangene ter wille van Christus Jesus. Ek doen 'n beroep op jou in belang van my kind Onesimus. Hier in die gevangenis het ek sy geestelike vader geword. Voorheen was hy vir jou nie bruikbaar nie, maar nou is hy baie bruikbaar, sowel vir jou as vir my. Ek stuur hom na jou toe terug en my hart gaan saam met hom. Wat my betref, ek sou hom graag by my wou hou totdat hy in my plek kan dien terwyl ek ter wille van die evangelie gevangene is. Maar ek wou niks sonder jou instemming doen nie, sodat jou weldaad nie uit dwang sou wees nie, maar uit vrye keuse. Miskien was hy 'n kort tydjie van jou weg, juis sodat jy hom vir altyd sou terugkry. Nou nie langer net as slaaf nie, maar meer as 'n slaaf, as 'n geliefde broer. Dit is besonderlik vir my. Hoeveel te meer sal dit dan nie vir jou wees nie, as mens en as broer in die Here. Dus, as jy my as deelgenoot in die geloof beskou, ontvang hom net soos jy my sou ontvang. As hy jou enige skade aangedoen het of iets skuld, sit dit op my rekening. En dan in vers 20, dan sê hy, ja broer, in die naam van die Here bewys my hierdie guns. Maak my hart bly soos 'n broer in Christus. En ek skryf aan jou in die vertroue dat jy sal doen wat ek vra. En ek weet ook dat jy selfs meer as dit sal doen. En dan sê hy vir Filemon, hou vir my 'n gastekamer of huisvesting gereed, want ek wil graag by jou kom besoek aflê. En hy hoop dat hy God se antwoord, want ek hoop dat God in antwoord op julle gebede my aan julle sal teruggee. Nou hierdie gedeelte is 'n gedeelte, amper een van die mees radikaalste goed briewe wat Paulus ooit geskryf het. En as 'n mens hierdie verhaal volg van Filemon, wat 'n Romeinse man is, 'n Romeinse burger in Kolosse, wat vir een of ander rede het sy slaaf Onesimus, daar het heel waarskynlik iets gebeur wat veroorsaak het dat Onesimus geloop het. Ons weet nie presies wat die rede daarvoor is nie. Maar hy is saam met Paulus in die tronk en waarskynlik om hom hulp te vra. En in hierdie proses het hy 'n volgeling geword van Jesus. En hier sit Paulus in 'n baie moeilike situasie en dat hy vra nie net vir Onesimus hy vra nie net vir Filemon om Onesimus terug te ontvang nie, maar meer nog om hom as broer in Christus te ontvang. En hoe hy dit doen is, hy begin met 'n openingsgebed. In die eerste 7 verse is dit hierdie openingsgebed. En die sleutel wat ons hier aantref, eintlik reg deur die hele brief, is die van die woord my bede, hier in vers 6. My bede is dat die gemeenskap, in Grieks die koinonia, wat jy deur die geloof met ons het, jou 'n dieper insig sal gee, wat jou sal lei na die Messias. En die sleutel is hier dat jy 'n vennoot saam met my is, omdat jy ook 'n volgeling van Christus is, het ons deelgenootskap, ons het hierdie gemeenskap om dit waarin ek deel het, is iets wat jy ook aan deel het. Met ander woorde, Jesus se volgelinge is gelyke vennote wat deel in die geskenk van God se genade. Nou, Onesimus, hy kom by die saak van Onesimus om hierdie versoek aan hom terug in vers 8 tot 20, en dan het hierdie gesprek of hierdie brief wat hy skryf eintlik verrykende gevolge. Hy begin met hierdie groot versoek om te sê dat jy hom sal terugneem, nie net as 'n slaaf nie, maar as 'n broer, 'n geliefde broer in die Here. En as jy 'n Romeinse burger was en jy het in daardie tyd geleef, dan sou jy sê hierdie is te veel gevra. Hierdie is dis amper ondenkbaar. Baie ouens skryf dat Paulus eintlik bietjie ambivalent is. Hy weet nie eintlik lekker om hierdie saak te benader nie, omdat dit so 'n wille gedagte en so 'n radikale gedagte is, dat hy self nie eintlik heeltemal presies weet om hierdie saak te verwoord nie. Maar hy maak 'n briljante skuif deur hom te wys op sy deelgenootskap, dat ons saam vennote in die Here is. En dan gaan hy 'n stapie verder. Hy sê as Onesimus jou enige skuld aangedoen het of jou iets skuld, dan sit dit op my rekening. Ek sal daarvoor betaal. Nou die wonderlike ook in ons tema, as ons hierdie jaar bietjie kyk oor die mosaïek van liefde, hoe lyk liefde? Hoe lyk liefde vir mense wat my eintlik op 'n manier so verontreg het, dat ek eintlik die volste reg het om eintlik die persoon te straf. Binne in die konteks van die Romeinse wêreld waar 'n slaaf terugkeer. Nou, in ons moderne samelewing sou jy dink dat dis amper ondenkbaar dat 'n mens mense as slawe het, want dis hoe hierdie wêreld aan mekaar gesit is. Maar dan kom Jesus en of Paulus, en hy gebruik Christus se bediening as hy as ons byvoorbeeld hoor wat sê hy aan die Korintiërs, dan sê hy juist dat ons het hierdie bediening van versoening ontvang. Hierdie bediening van versoening is aan ons toevertrou. 2 Korintiërs 5 vers 19. Die boodskap van versoening bestaan daarin dat God deur Christus die wêreld met homself versoen het en die meeste hulle oortredinge nie toereken nie. En dan het hy hierdie boodskap van versoening aan hom toevertrou. Die grond is as ware gelyk gemaak deur die kruis, en dat Philemon en Onesimus nie langer teenoor mekaar kan optree binne 'n slaaf- en meesterverhouding nie, maar dat hulle familie is, dat hulle broers is in die Messias, dat hulle eintlik op gelyke voet staan. Dis nie hierdie wetlike transaksie nie. Dit gaan oor, omdat ons deel het aan hierdie vennootskap, ons het saam bely ons dat Christus ons eintlik met homself versoen het, en dan word ons boodskappers van hierdie versoening. En dit is 'n baie mooi preek, maar ek dink binne in die konteks en in die wat besig is om uit te speel in die wêreld, is dat ons kan baie maklik ons vyande by die naam opnoem. En ons weet baie maklik hoe ons voel wanneer ons die nuus dophou, en as ek vir jou sou vra, wie is die persoon wat jy lynreg teenoor staan, wat jy as jou vyand sou beskou? Dan word ek en jy uitgenooi om met 'n ander stel oë ook na ons vyande te kyk, oor hoe lyk ons liefde vir ons vyand? Hoe lyk dit om jou liefde, om jou lewe neer te lê en almal as gelykes te beskou? Paulus skryf hierdie brief aan die gemeente in Kolosse, in Kolossense 3 vers 11, dan sê hy hierdie ongelooflike radikale ding. Hy sê, hier is dit nie van belang of iemand Griek of Jood is, besny of nie besny, andertalig, onbeskaaf, slaaf of vry nie, maar hier is Christus alles en in almal. Hy sluit af en hy sê dat hy glo dat Filemon selfs meer sal doen as wat hy versoek het. En baie interessant, hier is die enigste brief van Paulus waar hy nie direk verwys na Christus se dood en sy opstanding nie. Maar hy hoef nie die kruis te verduidelik nie, want hy wys dit deur sy lewe, dat hy Onesimus en Filemon as middelganger hierdie twee partye met mekaar wil versoen. Dis amper 'n begrip wat te groot vir ons begrip en vir ons koppe is. Dit is iets wat ons miskien verstaan of ons bely, maar wanneer ons in die hitte van die oomblik daarmee gekonfronteer word, dan is dit bitter moeilik. Dis ondenkbaar om iemand wat jy in die Romeinse wêreld, wat jou slaaf was, om hom as 'n gelyke sosiale eweknie te beskou. En dit is die wonderlike en die groot uitdaging en uitnodiging vir ons as kerk ook in hierdie Pinkstertyd, want dis Christus wat deur sy Gees alleen ons in staat kan stel om dit te beliggaam. Ons word deel van 'n nuwe gemeenskap, om radikaal anders te dink, om naastes te maak van mense wat nog ver is. Hoe mag Christus deur hierdie Pinkstertyd iets nuuts tot stand in my en in jou lewe bring? Die evangelie het hierdie wonderlike vermoë om mense wat weerloos is en wat uitgestoot word, om hulle in te trek, om hulle deel te maak, dat almal is op gelyke voet voor Christus. Daardie genootskap, deelgenootskap, koinonia. En mag ons iets daarvan in ons lewens waarmaak wanneer ons Christus navolg. Kom ons bid saam. Ons wonderlike Here, wanneer U in ons lewens inbeweeg en wanneer ons na U kruis kyk, dan weet ons dat ons is almal gelyk voor U. Here, en dat ons partykeer in 'n tyd soos hierdie miskien dalk van ons troontjies afgestoot word, omdat ons baie keer dink dat ons beter is as ander mense, omdat ons bepaalde oortuigings of gevoelens teenoor mense ook in hierdie wêreld koester. Maar dan word ons eintlik weer gekalibreer deur hierdie liefde en hierdie bediening van die versoening, dat ons almal op gelyke voet voor U is en dat ons ook U vergifnis en versoening ontvang het en dit so broodnodig het. Ons bid, Here, dat U deur hierdie Pinkster wonderlike dinge ook in ons gemeente sal doen. Ons bid dit in die wonderlike naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Ontvang dan ook so die seën van die Here, die genade van die Here Jesus Christus sal by julle wees. Amen.